So lekker om te leer, saam met Klara, Klets, met haar bloedrooi fiets. Klara, Klets, met haar bloedrooi fiets. Hallo maats, welkom hier by Klara Klets. Kom ons leer vandag oor dae en maande. Daar is 7 dae in 'n week, 7 dae. 7 dae is wat jy moet weet, 7 dae in 1 week. In 1 dag is 24 ure. Dit klink lank, maar dit gaan so gou. 24 ure. 24 ure, dan is 1 hele dag verby. Elke uur het 60 minute. 60 in 'n uur. Elke minuut het ook 60 sekondes. Ja, dit is so. 60 sekondes in 1 minuut en 60 minute in 'n uur. 24 ure in 'n dag, dan is 1 dag verby. 7 dae in 'n week, dan is 'n week ook verby. Kom ons kyk nou na die 7 dae van die week. Maandag. Maandag is die eerste skooldag van die week. Maandag. Dinsdag. Dinsdag is die tweede dag van die week. Dinsdag. Woensdag. Woensdag is die middel van die werksweek of skoolweek. Woensdag. Donderdag. Donderdag is die 4de dag van die week. Donderdag. Vrydag. Vrydag is die laaste skooldag van die week. En dis amper naweek, Vrydag. Saterdag. Saterdag is die eerste dag van die naweek. Ons kan lekker speel en rus. Saterdag. Sondag. Sondag is die laaste dag van die week. En amper die begin van 'n nuwe week. Sondag. Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag, Saterdag, Sondag. Die meeste maande het 4 weke per maand. Dit beteken Maandag tot Sondag gebeur 4 keer in 1 maand. Kom ons kyk na maande van die jaar. Hallo Klara, jy verjaar mos hierdie maand? Ja, jy verjaar in Januarie. Januarie. Jou mamma verjaar mos in Februarie. Gaan jy vir haar iets moois koop vir haar verjaarsdag? Februarie. Oupa Jan verjaar in Maart maand. Ja, hy word 78 in Maart. Maart. Ou boet Pieter verjaar in April. Gaan jy vir hom ietsie gee vir sy verjaarsdag? April. Jou juffrou verjaar in Mei. Gaan jy luister en vir haar die dag spesiaal maak? Mei. Pappa verjaar in Junie.
Ek dink jy moet vir hom 'n groot stuk biltong gaan koop. Junie. Jou ouer niggie Elsa verjaar in Julie. Julie. Jou tweeling maatjies verjaar in Augustus. Jy sal 2 geskenkies moet kry. Augustus. Ouma Bertha verjaar in September. September. Jou besige baba boetie verjaar in Oktober. Gaan jy vir die karnalie iets kry? Oktober. Oom Pieter, papa se boetie, verjaar in November. November. In Desember verjaar jou stoute hond Pluto. Gaan jy vir hom 'n lekker sappige been gee? Desember. Januarie, Februarie, Maart, April, Mei, Junie, Julie, Augustus, September, Oktober, November en Desember. Ek het nooit geweet, dis so lekker om te leer saam met Klara, Klets, met haar bloed